Goedemorgen vrienden in Meyerspark. Het is mijn wonderlijke voorrecht dat ik vandaag ook samen met jullie dier Godse woord kan wandelen. Dat ons samen kan horen wat die Heere vir my en vir jou wil sê. Vrienden, ik wil mezelf graag voorstel. Mijn naam is Johan Koen. Ik is getrouwd. Ik heb op Tikkies gestudeerd en woon nou in Hoopstad. Dit is mijn wonderlijke voorrecht dat ons ook kan weet dat die Heere vir my voorbereid vir vandaag. Maar dat hij jou ook voorbereid om samen met mij dier hierdie tekst te kijken. Vrienden, ik wil vragen dat jullie samen met mij sal rustig raak, dat ons die Heere se stem kan hoor. Samen met mij rustig raak, dat ons ontslaa kan raak van al die bedrijvigheden in ons kop, dat ons oop is vir die stem van die Heere. Sluit die oë saam met mij, wanneer ons door die skrif nader, door die Heere nader. Soos waters die seebodem bedek, so sal die magtige teenwoordigheid van die Heere oral op die aarde geken word. Hemelvader, mag dit waar wees vir ons vandag, mag ons bewus raak van die magtige teenwoordigheid, van die magtige dade, van die groot liefde vir elkeen van ons. Hemelvader, wanneer ons die woord oopmaak, vra ons, breek dit voor ons oop, dat ons die stem kan hoor. Ja, Heere, geef ons wijsheid en inzicht om die woord te kan lees en te kan verstaan wat u vir ons wil sê. In Jesus' naam. Amen. Vrienden, ek groet julle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Mag sy teenwoordigheid vandag by jou wees, tasbaar. Mag jy sy stem hoor. Vrienden, ons lees vandag uit 1 Timoteus 4 vers 6 tot 16 en ek lees vir ons uit die 83 vertaling. 1 Timoteus 4 vers 6. As jy hierdie dinge aan die broers voorhou, sal jy 'n goeie dienaar van die Christus Jesus wees, wat jouself voed met die woorde van die geloof en die goeie leer waarvan jy 'n aanhanger geword het. Maar van onheilige en sinloze verdigsels moet jy wegbly. Oefen jou liever om in toewijding aan God te leven. Om jou lichaam te oefen, het wel een bietjie waarde, maar om in toewijding aan God te leven, het in alle opzichten groot waarde, want dit bevat een belofte van leven, vir nou en die toekomst. Dit is een betrouwbare woord, en kan sonder voorbehoud aanvaar word. Met hierdie vooruitzicht span ons ons krachten in en strij ons, want ons het ons hoop op die levende God gevestig, wat die verlosser is van alle mensen, van allemaal wat gloe. Hierdie dinge moet jij die mensen beveel en leer. Niemand mag op jou neersien omdat je jonk is nie, maar wees jij vir die gelowiges een voorbeeld in woord, in gedrag, in liefde, geloof en reinheid. Totdat ek kom, moet jij jou daarop toelee om uit die skrif voor te lees, te preek en onderrig te gee. Moet nie die genade gave wat jy het verwaarloos nie. Dit is aan jou gegee deur die profesieë toe die raad van ouderlinge jou die hande opgelê het. Lê jou op hierdie dinge toe. Leef daarin, sodat almal jou vordering kan sien. Let goed op jou leven en jou leer. Volhard daarin, want deur dit te doen, sal jy jouself red, sowel as die wat na jou luister. Vrienden, ons lees net tot daar. Toe ek hierdie tekst gelees het, het ek gedink aan 'n bekende gesegde van Mahatma Gandhi. Be the change you want to see in the world. Wees die verskil wat jy graag in die wêreld wil raak sien. Ek hoor die verhaal van hom, waar 'n vrou haar seun na hom toe bring, omdat haar seun heelmal te veel suiker gebruik. Sy wil graag hê hy moet vir hom sê, hy moet minder suiker gebruik, omdat het ongezond is vir sy lichaam, vir sy lewe. En so stuur hy hulle weg en sê, weet wat, kom oor 2 weke weer terug, dan vra julle weer vir my. Oor 2 weke kom die vrou en haar seun terug en vra, sal jy asseblief vir my seun sê om minder suiker te gebruik, omdat het ongezond is. Gandhi draai naar die seun toe en sê, dit is ongezond vir jou lewe.
Dit is goed om minder suiker te gebruik. Heel verward vraag die vrou, maar hoekom kan jy dit nou sê, maar nie 2 weke terug nie? En Gandhi sê, weet jy, ek kan nie vir hom iets sê wat ek nie self in my lewe probeer het nie. En het gaan oor hierdie voorbeeld. Het gaan oor hierdie voorbeeld waarvan Paulus skryf in Timoteus. In die eerste plek word Timoteus geroep om homself te versadig met die woord van God. Die woord van God staan sentraal. Die woord van God kom eerste. Want dit is in die woord van God wat ons die waarhede leer, wat ons deel van ons lewe moet maak. En as dit nou interessant, dat deel van hierdie voorbeeld wees van dit wat ons in die woord van God leer, gaan dit daaroor om te oefen. Vers 7 sê, oefen jou liever om in toewyding aan God te lewe. Is dit nie kosbaar nie? Nou, dit is interessant hoe gereeld sport as 'n metafoor gebruik word. Maar kom ons dink gou aan sport. As ons begin oefen vir 'n spesifieke saak of vir 'n spesifieke tipe sport, dan is daar 'n paar dinge wat ons in gedagte hou. In eerste plek, dink ons aan wat ons eet. Want skielik met al hierdie energie wat verbrand word, word ons honger. So, ons het nodig om ekstra proteïene in te kry, dat ons liggame dit kan maak. Ons dink ook aan 'n program. So, ons sal sê, okay, ek oefen in die oggende, of ek oefen in die aande, of in die middag, ek ken party mense wat in die middag oefen, of ek oefen oggend en aand. En dan het ek 'n paar rusdae nodig. So, hierdie dag is my rusdae, maar daardie dag oefen ek. So, dit is 'n hele beplanning rondom hoe die oefening werk. En net so is dit ook waar vir hierdie teks van ons. In 1 Korintiërs 9, dan skryf Paulus dat 'n man of 'n vrou wat dan oefen vir 'n wedstryd, ontsê hulle self van allerlei dinge. En hulle hou daarby. Dit kos dissipline om met toewyding te oefen vir 'n spesifieke saak. So sê die woord, ons moet wegbly van onheilige en sinlose verdigsels. Want dit is sleg vir ons oefenprogram. En dan wanneer hy praat oor oefen, dan is die woord vir oefen is gymnase. Nou dit klink baie soos gymnasium of in suiwer Afrikaans, 'n gym. Dit gaan daaroor om fisies te oefen om te doen wat ons graag wil doen. Sien, ons Christelike lewe is nie iets wat net gebeur nie. Ja, God se verlossing kom uit sy hand van genade sonder dat ons enige iets doen om dit te verdien. Maar as gelowiges moet ons oefen. Ons moet oefen om in toewyding aan God te lewe. Dit het 'n klomp implikasies vir ons lewens. Want wanneer ons sê dat ons oefen vir iets, dan oefen ons vir iets. En waarvoor is dit wat ons dan oefen? Wat is dan die wedloop wat ons wil hardloop? Wat is die aktiwiteit? Hoekom oefen ons? Hoekom is dit belangrik om te oefen, om God se woord te ken? In vers 9 kom sê die woord vir ons dat daar 'n boodskap is wat ons regtig kan aanvaar. Nou, hierdie teks is vir my 'n baie interessante teks, want hierdie spesifieke woorde in daardie spesifieke orde word op 'n paar ander plekke ook gebruik. In die eerste plek lees ons in 1 Timoteus 4:9, ek lees vir ons, dit is 'n betroubare woord en kan sonder voorbehoud aanvaar word. Maar nou gaan ons terug na hoofstuk 1 toe, van 1 Timoteus. Nou begin hy met dieselfde. Dit is 'n betroubare woord en kan sonder voorbehoud aanvaar word,
Christus Jesus het in die wereld gekom om sondaars te verlos. Van hulle is ek die grootste, skryf Paulus. Dit is baie interessant. Sien, ons moet nou nie in die 83 vertaling hierdie twee sinne van mekaar losmaak nie. Want daar is eintlik 'n koppeling tussen die twee sinne. Met ander woorde, dit is 'n betroubare woord en kan sonder voorbehoud aanvaar word. Wat is die betroubare woord? Dit wat daarop volg. Christus Jesus het in die wereld gekom om sondaars te verlos. En ek wil hê ons moet hierdie gedagte aan die oor knoop, dat het gaan oor Jesus wat ons kom red het. Bietjie in Titus gaan kyk. Titus 3 vers 8 begin ook met precies dieselfde woorde. Dit is 'n betroubare woord in precies dieselfde volgorde. En dan het hy ook iets wat daarop volg. Hy sê, dit is 'n betroubare woord, daarom wil ek hê dat jy van hierdie dinge met groot nadruk moet getuig, sodat die wat tot geloof in God gekom het, hulle op goeie werk kan toelê, werk wat goed en nuttig is vir die mense. Nou hier is vir ons belangrik, want die woord het 'n prentjie wat hy vir ons wil skets. En hierdie prentjie sê vir ons in die eerste plek, dit is 'n betroubare woord, dat Jesus vir ons kom sterf het aan die kruis. En dan sê hy, dit is 'n betroubare woord, dat ons hierdie evangelie met die wêreld moet deel. Dit is die wedloop. Dit is hoekom ons oefen om in toewyding aan God te leef. Vir hierdie rede. Vir die evangelie. Vir dit wat Jesus kom doen het. Timoteus het ons nou 'n voorbeeld nodig gehad. Een voorbeeld wat juist hierdie betroubare woord kan deel. Paulus was vir hom een voorbeeld en ons lees in Filippense 4 vers 9 dat Paulus ook skryf wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle gaan doen. Dit is die voorbeeld wat hy vir ons gegee het. Nou kom sê Paulus vir Timoteus in vers 12, niemand mag op jou neersien, omdat jy jonk is nie. Maar wees vir hulle voorbeeld, in wat? In woord, gedrag, liefde, geloof, reinheid. Daai is belangrik. Wees 'n voorbeeld. Wees 'n patroon, 'n bloudruk, dat mense na jou lewe kan kyk en kan sê, weet wat, dit is 'n lewe wat ek kan navolg. 'n Voorbeeld wat ek kan volg. Maar as ons kyk na hierdie 5 punte, waarna hy 'n voorbeeld moet wees, wat beteken dit vir ons? In woord, in die aard van die saak, gaan dit oor wat hy sê, in wat hy leer, wat hy preek, in die woord van God, waarin hy homself geleer het, waaraan hy toegewy is, om daai woord te verkondig, wees 'n voorbeeld daaraan. Gedrag. Ons het nou net gesê, ons moet oefen. Ons moet oefen hoe ons leef. Want dit is 'n betroubare woord. Want daar is 'n rede. Oefen om dit te doen. Dit gaan oor gedrag. Dit gaan oor hoe ons optree. In liefde. Wat is die grootste gebod? Jy moet die Here jou God lief hê. Jy moet jou naaste lief hê. Laat ons 'n voorbeeld wees in liefde. Geloof. Jesus is die verlosser van almal wat glo, sê vers 10. En daarmee saam, plaas gelowiges hulle hoop ten volle in Jesus Christus. Met ander woorde, dit gaan nie oor wat ons lewens vir ons wys nie. Ons hoop lê nie in wat die ekonomiese syfers môre gaan wees, in wat COVID môre gaan doen of nie gaan doen nie. Ons hoop lê nie in ons regering nie. Ons hoop is in Jesus Christus. Daar is ons hoop. En die 5de een, reinheid. En dit bring ons terug by hoe lyk die lewe van 'n gelowige. Dat ons in reinheid voor God kan leef. Dis waartoe ons roep. Laat ons 'n voorbeeld wees in hierdie dinge. Op die ou end van die dag
Kom die Here met die boodskap. 1. Ek het jou geroep. Vir jou. Ek het jou geroep. Oefen nou om in die wedloop te volhard. Oefen om in toewyding aan God te leef. En wanneer jy hierdie wedloop hardloop, verstaan wat het beteken dat Jesus Christus vir jou aan die kruis gesterf het. En vorm 'n patroon om ander te inspireer om tot geloof in Jesus Christus te kom. Dit is God se roeping op my en jou lewe. Kom ons bid saam. Hemel Vader, baie dankie vir u liefde en genade. Dankie vir u woord. Dankie dat ons onsself in u woord kan gooi en kan toemaak met wat u vir ons sê en kan weet dat u teenwoordig is en vir ons lei, vir ons leer. Ja Here, ons vra dat u ons sal help om hierdie voorbeeld te wees. Ja Hemel Vader, ons vra dat u ons sal help in die oefenproses om in toewyding aan u te leef. Ja Hemel Vader, dat ons die wedloop met volharding sal hardloop. Hemel Vader, mag ons 'n patroon wees vir mense rondom ons. Mag mense na ons lewens kyk en u raak sien en kan sê, maar ek wil dit ook hê. Hemel Vader, ek bid vir Meyerspark. Ek vra dat u hierdie gemeente sal seën, sal begelei. Ja Here, dat u hulle sal wys die pad wat u met hulle verder wil stap. Mag hulle in dankbaarheid leef vir die pad wat u tot hier toe met hulle gestap het. Ja Here, ons sê vir die dankie vir hierdie gemeente. Want Here, aan u kom toe al die lof, al die eer, al die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Vriende, ontvang die seën van die Here. Mag die genade en die vrede en die teenwoordigheid van God, Vader, Seun, Heilige Gees, elke dag by jou wees, van nou af tot in ewigheid. Amen.